Jy kyk Goeiemôre, Good Morning. Die Suid-Afrikaanse Modetoekennings 2025 het die kreatiwiteit en kulturele invloed van ons land op die modewêreld gevier. Die geleentheid het ontwerpers, modelle en handelsmerke vereer wat die bedryf vorm en inspireer, met uitsonderlike wenners soos Rich Mnisi, hy was die wenner van beste modeontwerper, Boity Thulo is as beste modesmaakmaker vereer en David Tlale het 'n lewenslange prestasie toekenning verorber daar by die Suid-Afrikaanse modetoekennings. Vandag gesels ek met Peer van Vuuren, wie vereer is as die beste modefotograaf van 2025. Welkom by Goeiemôre, Good Morning. Dankie baie, ek is bly om hier te wees. Peer, het jy geweet jy gaan wen? Nee, glad nie. Glad nie. Ek het vir almal gesê ek's bly om genomineer te word. Ek was happy om genomineer te word so met great ander fotograwe en kunstenaars en dit was vir my regtig genoeg geweest. Ja. So 2025 was vir jou 'n ongelooflike groot jaar. Is daar 'n spesifieke model of modeontwerper wat jou regtig gedink het, wat jou regtig laat dink het, hierdie is my jaar, hierdie is 'n wenner? Ek dink die reaksie wat ek gekry het, want ek het vroeër in die jaar die SA Fashion Week afgeneem en ek was baie agter die skerms geweest. En toe ek dit afgeneem het, dit was die eerste keer wat ek daar was en ek was actually deel van hulle oorspronklike span. Dit was nogals cool geweest. Ek dink na dit was ek soos, okay, hier is nogals great. En dit was my baie lekker geweest. Wow. Jy is nou aangewys as die beste modefotograaf vir 2025. Wat beteken so 'n toekenning vir jou en hoe voel jy oor die feit dat jy nou die ander benoemdes in die stof geslaan het? Ek dink dis vir my amper soos dis net 'n deur wat oopgaan. Ek neem al foto's vir die afgelope 6 jaar en ek wil nog altyd meer in fashion ingaan en hier is kan net die deur wat oopgaan dat ek in die kamer is saam met die mense wat ek regtig op na kyk. Ja. Wat is die een ding wat jy regtig in gedagte hou as Peer van Vuuren die fotograaf wanneer jy 'n model of 'n kledingstuk afneem? Ek dink persoonlik, ek probeer my instink volg en dan partykeer moet mens, en deel van die instink volg is as jy iets belig, 'n sekere kledingstuk of 'n sekere designer se werk, dan moet jy ook besef as dit nie werk nie, dan moet jy pivot. Gaan iets anders te doen, probeer iets anders te follow your instincts. Dis vir my die belangrikste en weet wanneer 'n model moet gemaklik wees en wanneer jy in daai stilte moet net wees saam met 'n model. Ek dink dis 'n baie fyn balans. Hoe gaan jy te werk om iemand anders se visie en jou visie amper saam te smelt, nê? Nee? Want dit is die model, dit is die ontwerp, dit is die ontwerper se visie en dan natuurlik joune. Ek dink dis alles net soos collaboration. Voor die tyd chat mense oor 'n konsep en deur dit, ek verkies collaboration eerder as die enigste persoon te wees wat die visie moet volg of die visie moet gee. Dis lekker om van mekaar af te werk. As mens 'n great model het, ek sê altyd goeie modelle is eintlik maar performers eerder as net soos iemand wat 'n klere aantrek, regtig. Hulle is mooi, maar hulle perform actually ook vir 'n kamera en ek dink as mens daai drie saam het, saam met beligting en 'n goeie konsep, dan regtig wat jy kan maak is beautiful kits. Wow. Hoe sal jy jou styl beskryf? Ek dink beweging. Beweging is redelik belangrik. Ja. En hoe kry jy dit reg om dit in jou foto's vas te vang? Want a photo is not a moving image. A photo is a static image, but where you can add that kind of movement to it. Ek dink dit is met die regte modelle te werk, met die regte kledingstukke te werk. Die direksie wat ek gee vir modelle om 'n bietjie meer beweging uit hulle uit te kry. Partykeer is dit met hoe jy dit belig, die settings wat jy gebruik, dat daar 'n bietjie van 'n blur is. Baie van my foto's het dit ook op. Ja. Maar al sien mens, ek kyk nou net na wat op die skerm is en al sien mens bietjie daai blur, die klere, it's so kind of Ja, dis belangrik. Ek is so no, erg vir klere, ja. Ja, dit staan so uit. Al is daar bietjie van 'n blur, mens kan steeds die kreatiwiteit in die kledingstuk insien. Ja. Ek dink klere is nog altyd vir my regtig belangrik. En ook vir designers self, hulle wil ook hê dat hulle stukke die beste lyk. So dit is 'n baie, partykeer sal ek iets wil doen wat nie noodwendig die klere die beste laat sal lyk nie, maar dis regtig soos 'n tegniese beautiful image vir my. En dan is hulle net soos, okay, hier is 'n bietjie buite hulle comfort zone. Die klere moet Die senter vat. Ja, so, en omdat jy binne daai gees van collaboration werk, is dit moontlik vir jou om dan aan te pas. Ja, 100%, 100%. Wat is die gekste of die mees kreatiewe versoek wat jy al gekry het? Ek dink dit lê eintlik nog in my toekoms. Ek het nog nie iets so crazy gedoen nie. Ons het al baie geskiet in water. Ek love dit om in water te skiet. En die crazy ding wat ek al gedoen het, is om vir die model te wys, dis fine, jy kan maar in die water sit. Dit was in 'n dam gewees. Dit was nogals vuil geweest. Dis ek soos, ek sal eers in die dam ingaan en letterlik in die presiese posisie gaan sit waar sy sit, net om vir te wys alles is fine. Ja, ek nog nie, ek dink nie ek het al 'n erge konsep gekry nie. Ek dink dit lê in my toekoms. Wat vir my exciting is. Ek's altyd oop vir interessante idees. Dit is baie opwindend. Wat lê nou vir jou volgende? Ek wil bietjie meer in die galery space ingaan en bietjie meer kuns ook maak wat nie noodwendig net om fashion is nie. Persoonlike projekte, meer portrait projects. Ek love street photography en bietjie meer van dit ook doen en bietjie meer dit in galerye inkry. En dan ek dink om soveel as moontlik fashion nou in die toekoms ook af te neem, om bietjie meer net van dit te doen. Dit is nou vir my baie groot dat hierdie deur nou oop is en bietjie in dit te sit vir die volgende paar jaar en meer van dit te doen. Waar kan mense jou volg, Peer? My Instagram is @Peertography en ja, ek gebruik meestal my Instagram, dis waar al my werk is, so julle kan dit daar so sien. Baie dankie en dan baie geluk ook. Bly ingeskakel, want net hierna is DJ Elster in die huis met sy remix van 'n Spoegwolf liedjie. Jy kyk Goeiemôre Good Morning en maak seker jy gaan volg ons op ons sosiale media platforms.